Baie hartlik goeiemôre. Hoe gaan dit met u? Amen, halleluja, op so 'n wonderlike, fantastiese dag wat die Here gemaak het en ons kan bly wees en juig. Want hy regeer. Maak nie saak wat rondom ons aangaan en die Here regeer en alles gaan uitwerk soos wat dit moet. Amen. Great, ons het 'n fantastiese dag gister gehad saam met Angus Bakken. It is time. Fantasties wat hy die mense opgeroep het, wat gebid het vir ons land, vir alles wat hier plaasvind, maar dat daar redding sal plaasvind. Verandering in mense se harte. Dis net die Here wat dit kan doen. En dis hy wat aangeroep moet word. Amen. So ons dank die Here vir manne en vroue soos hy wat opstaan en sulke dinge initieer. En ons seën hom in al sy pogings en almal wat gepaard gaan met dit en saam met dit hardloop en by 'n kerk ingeskakel is en vir jou pastoor en bid en alles wat aangaan in die kerk. Want dis waar die verskil gemaak word. Amen. Dis Jesus se idee. Die kerk is sy plan en sy idee. Amen. Goed. Pastoor Henry het nou met my gepraat so 7:30. Nou dit is min of meer 1:30 die oggend daar waar hy is en hy stap nou uit die diens uit. Van 6:00 af. So hy is on fire. En hy het net vir my gesê om vir julle te sê hoe lief hy julle het en hy stuur groete en hy sê hallo, julle moet julle dag geniet. So prys die Here. Ek wil net sê dan land hy donderdag wat kom, eerskomende donderdag. Vrydag vlieg hy weer Kimberley toe, Saterdag vlieg hy terug en Sondag is hy weer hier. So prys die Here. Bid vir hom, vir krag, vir energie en dat hy lekker is waar hy ook al is, waar hy sy kop kan neerlê. Amen. Ek het die groot voorreg om vandag die woord van die Here te bedien en ek het 'n lekker woord op die hart, 'n mooi woord op die hart. En dit is, ek weet nie of hy, ten volle oortuig. Dit is my tema, ten volle oortuig, maar ten volle waarvan oortuig? Ten volle waarvan is jy vanmôre oortuig? Wat is in jou hart? Waarvan is jou lewe vol? Met ander woorde, waarvan is jy oortuig? Wat kom eers in jou gedagtes op wanneer jy iets sien of iets lees? Waarvan is jy oortuig? Om dan meer spesifiek te wees, spesifiek die woord van vandag, om oortuig te wees dat God is wie hy sê hy is. Ten volle oortuig in jou geloof dat God is wie hy sê hy is. Om net so 'n bietjie oorsig te gee hoe om ten volle oortuigende geloof te identifiseer in jou eie lewe. En ons toets mekaar nou, of jy kan jouself toets nou vanmôre. In die eerste plek is dit 'n reeds hoogs ontwikkelde geloof. Ten volle oortuigende geloof is 'n reeds ontwikkelde geloof. Met ander woorde, jy het al 'n paar geloofstoetse geskryf en deurgekom. Maak nie saak groot of klein nie. Jy kan God se stem identifiseer wanneer hy met jou praat. En jy kan reageer op sy woord. Met ander woorde, jy het al ontwikkel in jou geloof, in jou lewenspad saam met die Here. In die eerste plek, hoogs ontwikkelde geloof. Dan is dit onveranderend. Onveranderde geloof. Niemand kan jou van stryd afbring vir dit wat jy glo nie. Dis absoluut onveranderend. En dit oorwin altyd. Jy weet dat as jy glo op God se woord, wat hy vir jou sê, jy wel die oorwinning gaan behaal, jy wel die belofte gaan verkry. So hoe om ten volle oortuigende geloof te identifiseer in jou eie lewe? Jy moes al reeds 'n pad gestap het met die Here. Jy moes al reeds 'n paar toetse geskryf het en hulle deurgekom het. Onveranderd, altyd oorwin. Jy kan altyd daai victory vat vir jouself. En dan, dit weet en verstaan nie net van genade nie, van wat Jesus aan die kruis gedoen het nie, maar dit neem dit in besit. Ten volle oortuigende geloof neem dit wat Jesus
dit aan die kruis. Neem dit in besit. Daai genade, daai belofte, neem dit in besit. As jy mooi daaraan dink, as jy werklik 'n lewe elke dag begin leef, van ten volle oortuigende geloof, dat God is wie hy sê hy is, dat sy beloftes almal vir jou ja en amen is. Maak nie saak nie, groot of klein, in jou werk, in jou huisomstandighede, waar jy ook al jouself bevind, sal jy 'n heeltemal ander lewe begin lei. Jy sal in oorwinning op oorwinning op oorwinning begin beweeg en leef. Amen. So, hoe ontwikkel jy dan ten volle oortuigende geloof? Hoe ontwikkel jy kan nou na jou eie lewe kyk, hoe ontwikkel jy ten volle oortuigende geloof? Nommer 1, is jy kyk verby jou omstandighede. Kyk verby jou omstandighede, en ek wil graag die skrifgedeelte lees. Dit is Romeine 4 vanaf vers 17, asseblief. Soos geskrywe is, ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak. Die skrif praat hier van Abraham. Ek het jou die vader van baie nasies gemaak, voor die aangesig van God, in wie hy geglo het. Dis Abraham. Abraham het in God geglo. Wat kan God doen? Wat die dode lewend maak en die dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan. Hy het teen hoop op hoop geglo. Met ander woorde, daar was nie hoop vir Abraham se situasie nie. Daar was nie hoop, die belofte wat God vir hom gegee het, daar was nie hoop daarvoor nie. Maar Abraham het in elk geval gehoop op die God wat die belofte gegee het. En sonder om te verswak, vers 19, in die geloof het hy, al was hy omtrent 100 jaar oud, nie gelet op sy eie liggaam wat al reeds verstorwe was, en op die verstorwe toestand van die moederskoot van Sarah nie. En hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie, maar hy is versterk deur die geloof en het aan God die eer gegee, en was ten volle oortuig, dat hy ook die mag het om te doen wat hy beloof het. Abraham was in hierdie situasie, waar daar nie hoop was nie. Daar was nie hoop nie, hy was 100 jaar oud, Sarah was 90 sê hulle. Maar steeds het hy gehoop, want daar was 'n belofte. Hy het gehoop op God, wat die belofte sal laat deurkom. Maar Abraham het alle rede gehad om na sy omstandighede te kyk, om na sy eie toestand te kyk, om na sy eie inability te kyk, dat hy niks rondom hierdie belofte kan doen nie. Hy het besluit om nie daarna te kyk nie. Hoekom? Want Abraham het al 'n paar geloofstoetse deurgekom. Hy het geweet, as God praat, dan luister ek. Hoe onmoontlik hierdie situasie ook al vir my lyk, ek gaan luister. So Abraham het sy oë en sy ore toegemaak vir sy omstandighede. Hy het sy oë en sy ore toegemaak vir die harde stem van die wêreld, vir die harde stem van die koerant, vir die harde stem van die nuus, vir die harde stem van die dokter. Abraham het sy oë en sy ore toegemaak, want God het 'n belofte gegee. God het gepraat. Het jy al agtergekom dat as jy begin staan op die woord van die Here, en jy begin die beloftes klein wat God vir jou gegee het, die wêreld se stem al hoe harder praat. Daai simptome net al hoe sterker deurkom. Hoekom is dit? Dis die vyand wat wil hê jy moet op jou omstandighede fokus. Hy wil hê jy met jou oë van die woord afhaal, van die waarheid afhaal, van jou kragbron afhaal. Maar ek het net 'n vraag. Wanneer ons sê ons is ten volle oortuig van die feit dat God is wie hy is,
is ons nie veronderstel om ons omstandighede te begin dikteer nie, en nie andersom nie. Kan ek vir jou ietsie sê? Ons as kinders van die Here, soos gister gesien is veronderstel om aggressief te raak in ons geloof. Hoor my mooi. Hoekom? Want die vyand is aggressief om jou dood te maak. Hy het gekom om te slag, te steel en verwoes, en hy gee nie om wat hy doen met jou nie. So wanneer gaan ons aggressief raak in ons geloof, en sê genoeg is genoeg? Die vyand kan nie met jou mors en maak soos wat hy wil nie. Jy's 'n bloedgewaste kind van die Here. Jy behoort aan God, en dis wat ons nodig het. Aggressief in die gees, aggressief in jou geloof. Jy kan hom identifiseer van ver af, jy kan sien wanneer hy kom met 'n leuen, en probeer steel, en slag, en verwoes. Al begin dit hier. Want dis waar hier waar dit begin. Hier begin die leuen, hier begin die lelik, hier begin die saad wat gesaai word. So begin jou omstandighede dikteer. Wanneer dit afdraand gaan, dan sê jy boontoe. En weet jy wat, as jy dit 10.000 keer 'n dag moet doen, dan doen jy dit. Totdat jou deurbraak kom. As jy dit 'n paar keer in 'n jaar moet doen, dan doen jy dit. Moenie ophou nie. Moenie ophou nie. Moenie die vyand 'n kans gee om te steel in jou lewe nie. So moenie kyk na jou omstandighede nie. Kyk verby hulle. Abraham het nie gekyk na sy omstandighede nie. Hy het gesê, God sal vir my deurkom. Ten volle oortuig daarvan, dat God vir my sal deurkom. Nommer 2, vat God op sy woord. Kom ons lees dit weer, vers 20 en 21. En hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie. Maar hy is versterk deur die geloof en het aan God die eer gegee. En was ten volle oortuig, dat God ook die mag het om te doen wat hy beloof het. Hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie. God het vir Abraham 'n woord gegee. Ons het die woord van God, die hoogste gesag. Jy het elke dag die woord van God, 'n belofte, wat die Here vir jou wil gee, wat die Here aan jou wil openbaar. Elke dag kan jy hardloop na die woord toe, en jy kan 'n skrif kry, en jy kan op daai skrif staan. Voel jy 'n bietjie pap, voel jy nie lekker nie, voel jy gaan nie dag maak nie. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. En jy sê dit oor en oor en oor en oor, totdat die vyand jou uitlos. Want dis hy wat kom en sê, jy kan nie, jy is nie goed genoeg nie, jy het dit nie wat dit vat om te doen wat gedoen moet word nie. Ten volle oortuig dat God is wie hy sê hy is. Abraham het geglo aan die woord. Hy het die woord gevat. Hy het nie 'n vraag gevra nie. Hy het geweet is onmoontlik. Die van ons situasies is nie onmoontlik nie. Dit wat vir jou soos 'n opdraande lyk, dis onmoontlik vir jou om iets daaromtrent te doen. Maar Abraham het teruggestaan en hy het gesê, my God is in staat om die dinge wat nie bestaan nie, te roep asof dit bestaan. Amen. That's what Abraham did. Hy het gestaan op die woord van God. Geloof is nie 'n gevoel nie. Hoe kom geloof? Geloof skop nie net in nie. Romeine 10 vers 17 sê vir ons, die geloof is dus uit die gehoor. En die gehoor is uit die woord van God, wat jy luister elke dag. So jy ons kan agterkom dat geloof uit God uit, gewek word uit die woord uit die waarheid uit. Maar nou wil ek jou 'n ander ding wys. As jy leer vir 'n sekere eksamen of toetse wat jy geskryf het al in jou lewe en jy leer, dan weet jy
Jy ken jou werk of jy ken nie jou werk nie, en jy is vol van dit wat jy geleer het. So dis wat uit jou uit gaan kom. Jy weet dat ek reg is vir hierdie wiskunde toets of nie. Jy weet dit. Dis nie 'n gevoel wat jy het nie. Jy weet, jy het genoeg geleer of jy het nie genoeg geleer. En dis presies hoe die woord werk. Jy ken die woord of jy ken nie die woord nie. Jy het geloof reeds in jou ingebou of jy het nie. En dit is ongelukkig baie tragies of tragies in ons dag vandag. Ons lees heeltemal te min woord. As jy ten volle oortuig is en wil wees en wil groei in jou geloof en nie twyfel nie, gaan jy die woord van God baie meer moet lees. Ek praat myself, ek weet. Want hoe maklik is dit vir die vyand om net in te kom, net hier 'n opening te kry en te begin leuns vertel. Maar as jy vol is van die woord van God, dan groei geloof binne in jou. En jy kan hom teestaan met die waarheid, met die lewe, om te staan op die woord van God. Dan nommer 3, om gehoorsaam te wees sonder om te huiwer, sonder om te twyfel. Hebreërs 11 vers 8. Deur die geloof het Abraham, toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as erfenis sou ontvang. En hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou kom. Wow. Hy het gehoor hy moet trek, hy het nie eens geweet waartoe hy moes trek. Maar hy was gehoorsaam. Want hy is ten volle oortuig dat God is wie hy sê hy is, dat hy 'n waarmaker is van sy woord, en dat die belofte myne sal wees as ek doen wat God van my verwag. Gehoorsaam sonder om te twyfel, sonder om te wonder. Sommige van ons wil altyd eers die antwoord hê. Jy wil altyd sien, jy wil eers sien dat dit is veilig, dat dit maak sin. Die Here kom nie met 'n bloudrukplan altyd na jou toe en sê vir jou, so en so gaan dit werk. Dis hoekom dit geloof vat. Elke dag is 'n dag van geloof. Elke tree wat jy gee, elke dag, vertrou jy op die Here. Here, ek weet nie presies wat ek nou hier doen nie, maar ek doen dit in geloof wat iets vir my gesê ek moet dit doen. That's it. En God word slegs deur geloof behaag. Nie deur jou gevoel nie, deur geloof. Want ons voel baie keer, o jene, dit lyk so erg, ek kan nie dit doen nie, dit is onmoontlik. Maar omdat jy weet wat jy weet, omdat jy ten volle oortuig daarvan is, doen jy dit in elk geval. En God is saam met jou, en hy is bly vir jou. En hy gaan jou weer aanpoor en sê net nog 'n tree, net nog 'n tree. Hy sal nie jou bo jou kragte versoek, sê die skrif. You have what it takes. Jy het dit wat nodig is om ten volle oortuig te leef van God se goedheid in jou lewe, van sy genade wat genoeg is. Dat hy is wie hy sê hy is. Ek wil net 2 ander mans ook gebruik, voorbeelde gee van wat seker ten volle oortuigende geloofslewens gelei het. En die een, en julle sal die stories nou baie goed ken, maar die eerste een is Noag. Dis 'n baie great story hierdie. Gaan lees gerus maar weer Genesis, daai stukkie Genesis 5 tot 7 daar rond, bietjie verder. Maar Noag, in die eerste plek, maak die skrif melding hier in, ek dink is Genesis 6, eindig Genesis 6,
van dat hy 500 jaar oud was en toe noem hulle sy seun se naam Sem en Jafet. En 100 jaar later, toe hy 600 is. Nou, ek meen, dit klaar is mind-boggling, hierdie getalle. Dat hy, toe hy 600 is, toe begin het reën. Okay? So, die ouens skryf volgens oorlewering en so aan, probeer hulle maar bepaal, dat Noag omtrent 100 tot 120 jaar aan die ark gebou het. Nou, toe God by Noag gekom het en vir hom gesê het, Noag, jy moet 'n ark bou, sou ek dink, hy sou 'n bietjie na sy omstandighede gekyk het. Want die wêreld waarin hy geleef het, was boos. God se plan was nou om die wêreld uit te roei. Verstaan, daar was nie een ander positiewe mens naby gewees nie, behalwe sy gesin wat hy sekerlik moes leer. Hy wat Noag is. En die skrif praat van hom as 'n regverdige man, 'n man wat met God gewandel het. So Noag het 'n paar geloofstoetse al deurgekom. Hy ken die stem van die Here. En hy weet, as die Here praat, moet ek reageer. So Noag het hierdie geweldige opdrag gekyk. Nou dink net hieraan. In daai tyd het dit nog nooit gereën nie. Dit het nog nooit op die aarde gereën, toe God na Noag toe kom en sê dit gaan reën. Jy moet 'n ark bou van so lank en so groot en so hoog en jy moet dit so doen. Ek neem aan, hulle was carpenters, Afrikaans, skrynwerkers, ek hoop so. Hulle moes met hout kon werk. Picture yourself net hierdie ontsettende werk wat nou voor. Dis nie 'n 5 jaar kontrak nie. Dis nie so iets nie. En hy kon dalk mense gevra het om te kom help, maar ek dink hulle het vir hom gesê, maar jy's mal. Wat is reën? Wat se boot is hierdie? So hulle het dalk nee gesê. So dit was net hy en sy 3 seuns. En dalk die vrouens wat pik gesmeer het, I don't know. Hulle het van vroeg af geweet van pik, want Moses was ook sy maandjie was ook gepik. So Moses het alle rede gehad om te twyfel, om na sy omstandighede te kyk. En dan, ek meen, jy moet hierdie ark vol diere maak. Nou, ek weet nie hoe was die diere se reaksie in daai tyd. Maar ek sou nie naby 'n leeu kom nie. Verstaan? Ek weet nie of hulle makker was of I don't know. Maar dit was 'n verskriklike opdrag. En ek is seker daar's maklik 2 tot 50 mense wat daar kom kyk het na hierdie groot ark wat gebou word, want daar seker die storie het gegaan, sê hier's 'n maalman wat julle moet kom kyk. Hier gebeur iets verskrikliks. En dan kom die mense en dan sê hulle vir hom, oom, jy het oud geword. Ek dink jou kop is nie meer lekker op jou skouers. Verstaan? Hy het rede gehad om te twyfel en in sy omstandighede. Maar Noag, wat met God gewandel het, was ten volle oortuig dat God is wie hy sê hy is. En Noag het nie na sy omstandighede gekyk nie. Hy het nie wanneer die woord sê worry, hy het nie geworry wat mense sê of dink nie. En hy kom. En dit was, soos ek nou gesê, dis nie 'n 5 jaar kontrak nie. Sê maar, hy het 100 jaar aan die ding gebou. 100 jaar! Ons word nie eens so oud nie. 100 jaar moes Noag vir homself sê, maar die Here het vir my die woord gegee, en ek sal hierdie ark bou, en ek sal sien hoe dit reën, al het dit nog nooit gereën op hierdie aarde nie. Ek sal die belofte in besit neem, want my God het gepraat. Hy het op die woord gestaan, en hy was gehoorsaam. En Noag het die oorwinning gesmaak. Amen. En die ander persoon
is Dawid. Dis geliefde koning Dawid, maar hy was nog nie koning daai tyd. En Dawid het ook al 'n paar geloofstoetse deurgekom. Ek weet nie of ek kan julle herinner aan die leeu en die beer wat hy moes verslaan, wat sy skape wou kom steel. Noag was 'n herder, hy was 'n skaapwagter. Ag, Dawid, dankie. So bly julle praat saam met my, halleluja. Dawid was 'n skaapwagter. Hy het skape gehad. En hier kom 'n leeu. En hy kyk vir hierdie leeu en hy sê, Here, hy sê seker nie by homself, ek wil nie hierdie leeu met my skape vang. Help my. Want Dawid het met die Here gewandel. En as jy met die Here wandel, soos jy weet, ten volle oortuigende geloof, jy wandel heeltyd met die Here. Jy praat heeltyd met die Here. Jy's heeldag besig met die Here. Here, help ons dat die krag vinnig aangaan, asseblief. Jy's heeltyd besig met die Here. Maak nie saak groot of klein. It's all God. Dis net die Here wat heers in ons lewens. Dis net hy. So Dawid in die veld was besig met die Here. En hy het gesien, hier kom 'n leeu en hy is nie lus vir hierdie leeu nie en hy sê, Here, ek gaan nie toelaat dat hierdie leeu van my begin steel nie. Steel, slag en verwoes. Help my. En hy verslaan die leeu. Skeer sy bek op. En hier kom 'n beer en dieselfde met die beer. So Dawid het 'n paar geloofstoetse geslaag. Want hy het gesê, Here, ek weet nie hoe gaan ons nou werk met hierdie leeu en hierdie beer daar of die leeu. Kom ons begin maar met die leeu. En die Here was by hom. En hy het gesien, God is by my. En okay, nou sien ek kans vir nog iets. Okay, hier's 'n beer. Great. Dieselfde wat hy laas gedoen het, Here, doen dit vir my hier weer. En die Here doen dit weer en sy geloof groei. Ten volle oortuig dat God sê hy is wie hy sê hy is. En toe gebeur die volgende. Dawid gaan daar na die oorlogsvelde toe. Nog nooit by 'n oorlogsveld gewees nie. Hy vat net en hy gaan hoor net hoe gaan dit met sy broers en hy hoor. Hy hoor iemand skreeu. 1 Samuel 17 vers 26, die B-gedeeltes. Samuel daarbo. Daarom het Dawid toe nou met die manne gepraat en hy sê, want wie is hierdie onbesnede Filistyn, dat hy die slagordes van die lewende God durf uitdaag. Ek dink, toe Dawid hierdie Filistyn hoor, toe kyk hy na dieselfde oë as wat hy na hom gekyk, na die leeu gekyk het, na die beer gekyk het. En hy het gedink by homself, wie dink jy is jy? Dat jy die slagordes van die Here uitdaag. Dat jy iets hier van God wil kom steel. Wie dink jy is jy? En dis toe dat hy hulle vertel van die beer en die leeu. Ek het al geloofstoetse deurgekom. Moenie worry nie. My God, my God has my back. En hy het voor Goliat gaan staan met die volgende woorde. 1 Samuel 17 vers 45. Maar Dawid sê vir die Filistyn, jy kom na my met 'n swaard, en met 'n lans. Nou stop net gou daar. Met wat kom die vyand na jou toe? Met watter leuns kom hy na jou toe? Wat vertel hy jou? Van hierdie siekte, van hierdie krankheid, van hierdie gebrek, van jy kan nie, van depressie. Wat vertel die vyand jou? Dit kom deur die geslagte, so dit gaan op jou ook kom. Weet jy wat doen ek? Ek dink julle het dit al gehoor. Ek was baie lank by 'n dokter, maar wanneer ek by 'n dokter kom en hulle wil vir my 'n leer oopmaak maak, dan vra hulle mos vir jou die geskiedenis. I just tell them nothing. I don't have a history. I don't care what they want to say. God is my God. His blood runs through me and I'm healed of every disease, of anything that the devil can throw at me. Dis
en dit dan op my kom plaas. Want dis wat hulle doen. Maar ek sien jou ma dit, of ek sien jou pa dit. Dit gaan definitief op jou kom. Jy moet maar, ons saam moet plan begin maak. Nonsens! Dis wat die vyand jou vir jou leer. Dis wat hy hier in jou gedagtes inpraat. En dan begin jy dit glo. En wat? Jy reageer daarop. Jy praat dit. Jy leef dit. Come on! Waarmee kom die vyand na jou toe? En dan, wat jy dan vir hom sê, omdat jy ten volle oortuig is dat God sê, hy is wie hy sê hy is, dan kan jy na hom toe gaan, soos David, vir Goliat gesê, en luister hier, so hy sê, maar ek kom na jou, in die naam van die Here, van die leerskare, die God van die slagordes van Israel, wat jy uitgedaag het. Dis bo-natuurlik wat die Here vir Dawid gedoen het. In die eerste plek met die leeu. Dink dan, dis bo-natuurlik. Dis bo die natuur. 'n Mens kan nie leeu fight nie. Jy kan nie. Jy kan nie 'n beer veg nie. Dis bo-natuurlik, net so Samson. Die Here het hulle daai krag gegee, daai bo-natuurlike krag. En hier staan hy voor Goliat. En dit gaan dieselfde met jou wees, Goliat. Want wie dink jy is jy? En daarom sê ek ons moet aggressief raak in ons geloof teenoor die vyand. Hy gaan jou uitdaag, elke dag, op alle gebiede gaan hy jou uitdaag. En jy moet vir hom kan sê, ek is ten volle oortuig daarvan, dat my God alles kan doen wat hy beloof het. My God het aan die kruis gesterf. Jesus Christus se genade is vir my genoeg. Sy bloed het vir my gevloei, my skoon gewas, my gesond gemaak, hy het arm geword sodat ek kan ryk wees. En jy sê dit vir die vyand, totdat jy sien, jou deurbraak begin kom. Die laaste ding wat jy kan identifiseer in jou eie lewe, wat jy weet, jy is ten volle oortuig, is die feit dat daar vrede is. Jy het vrede. Jy het vrede. Wat jou baas ook al sê, by die werk, wat jou, soos ek gesê het, jou dokter ook al sê, wat jou omstandighede in jou huishouding sê, hoe hard die wêreld ook al mag praat, jy het vrede. Jy het net daai vrede. Want my God is wie hy sê hy is, en ek glo hom. Ek is ten volle oortuig daarvan dat hy vir my gaan deurkom, op alle gebiede van my lewe. Maak nie saak wat die vraag is nie. God, God's got your back. Nou sê nie sit in Afrikaans, hy het jou rug, dit is my reg nie. God's got your back. Agterhoede. Hy beskerm jou van alle kante, prys die Here. Hy is met jou. Glo dit weer, vat dit weer vanmôre. Ten volle oortuig dat God vir jou is. En wie kan teen jou wees? Jy let nie op die omstandighede nie. Jy vat God op sy woord. Jy gehoorsaam sonder om te twyfel. As ons 'n lewe leef van ten volle oortuigende geloof in die Here, gaan ons 'n lewe leef wat alle rede en verwagtinge oortref. Ons beperk onsself partykeer met verwagtinge of hoe dit lyk of hoe dit kan wees. Maar ten volle oortuigende geloof oortref alles, want God is in dit. En jy gaan 'n lewe leef van oorwinning. Amen. Amen. Halleluja. Let's give God the glory. Kom ons staan en ons bid saam. Here Jesus, ons is so dankbaar dat U is wie U sê U is. En vanmôre lê ons net weer eens ons lewens neer voor U. En ons vra U, help ons om in alle opsigte van ons lewens U te vertrou. En nooit te kyk na ons omstandighede nie. Nie te luister na die stem van die wêreld nie. Nie te hoor hoe hard
die wêreld daar buite skree en praat nie. Maar dat ons ore en ons oë sal toemaak vir die wêreld en sal luister wat U vir ons te sê het. Here, dat ons sal staan op U woord, dat ons waarlik sal vertrou op U woord, op die waarheid, op die hoogste gesag. Help ons, Here, om die woord te lees en te leer, soos wat U wil hê ons moet, sodat ons ten volle oortuig kan wees van U beloftes, van U waarheid, dit wat 'n verskil maak in die lewe. Dankie, Here, dat U groot en U goed is, en U so lief is vir elkeen van ons, dat U ons ook help om in alle gehoorsaamheid te reageer wanneer U praat. Dat ons nie sal huiwer nie, dat ons nie soos Jakobus sê, soos 'n wind soos golwe deur 'n wind verwaai word heen en weer nie, maar dat ons sal fokus op U. Dat ons gefestig sal wees, ons gedagtes gefestig sal wees op U. Here, ons is totaal afhanklik van U. Heeltemal, totaal afhanklik van U. Ons wil nie 'n lewe leef sonder U nie. Help ons in alle opsigte om ten volle oortuig te wees van wie U is. En dat elke belofte ja en amen is. In Jesus naam. Amen.